Vriende, goeiemôre, goeiemôre. Hoop dit gaan goed daar by julle. Dis vanoggend vir ons 'n wonderlike oggend. Lia gaan terug skool toe en sy is super opgewonde. Maar dit is vir ons nogal 'n vinnige oggend. Dinge gebeur op 'n spoed hier vanoggend. Maar welkom vir elkeen vanoggend. Is altyd lekker om so saam te kuier. Juanita, julle is hier so Koos, Emmy, Elsie, Kathy, Henry, Vanessa, James, Felicity, so Rita, julle, Sandra, Kathy, Piet en Jolandi, is so lekker om julle allemaal hier te hee. Kathy, ek sien, jy skryf wat se gebeur asseblief in baie onsekere tye. Kathy, ek wil amper sê vanoggend is die boodskap juist vir jou. Juist vanoggend in onsekere tye. En ek is opgewonde om vanoggend saam met julle in die woord in te delf en saam die Here se aangesig te soek. So dit is lekker om saam met julle te wees. Vriende, ons is besig met Psalm 63. En ons sal onthou, gister het ons mekaar gesê, David is in die woestijn, hy is besig om te vlug, sy seun wil hom doodmaak, hy is in die woestijn van Judea, en hy soek met sy hele lewe, smag hy na God, hy dors na God. Julle onthou die eerste vers, of die tweede vers, van Psalm 63, as ek dors na jy, ek smag na jy, my hele wese honger na jy. Dit is amper wat David al sê, hy sê, hy soek hom, hy soek vir Jesus. En vanoggend, wanneer ons na vers 3 kyk, is my so mooi gedeelte hierdie, en dit tref my vanoggend so, en ek wil gauw vanoggend, ek het eintlik verkeerde teks hier, het ek net gauw hier reg maak, verskoon gauw, ek wil net die regte tekst vir ons hier insit. Wat sê? Vers 3 sê, ek wil by u in die heiligdom wees, om daar u mag en grootheid te vind. Dit is interessant, want Paulus, David, is hier in die woestijn. Nee. So hy is bezig om te vlug, van sy seun, en hy is bezig om probeer weg te kom, van sy seun af. Maar nou is die vraag, as hy sê, wat bedoel David, as hy sê, ek kyk op na die heiligdom, ek wil daarby dit wees, wat bedoel hy daarby? David is al in die woestijn, hy is in die woestijn van Juda, en hoe werk dit, hoe sien hy dit, daar is geen heiligdom in die woestijn nie. Is dit ook dat hy verwys na die tabernakel in Jerusalem, dat hy sê, ek smag nou, ek wil so graag by dit wees, en dan denk ek nie so nie. Sien, David was 'n aanbidder gewees, Engelse woord sê, eintlik beter, hy was 'n worshipper gewees. David het gehou van sing en dans voor die Here, hy was 'n worshipper gewees. So wanneer hy sê, ek wil in die heiligdom wees, gaan dit oor 'n plek, dit gaan vir hom oor 'n plek waar een mens God kan ontmoet. En julle sien, David moes in die woestijn een plek vind, een persoonlike heiligdom onder die sterre, een plek waar hy God kan aanbid en ontmoet. Sien, David was 'n regte, echte worshipper gewees. Hy kon nie wag om te aanbid nie, hy kon nie wag om sy stem te gebruik, hy kon nie wag nie. Daarom kon hy ook nie anders as om sy hele lewe te sê, maar ek smag my hele lewe na Jesus, na God. Jy sien, hy sou 'n heiligdom moes vind in die woestijn. 'N plek waar hy God kan ontmoet, 'n plek om die krag en heerlikheid van God te sien. En dan is die eenvoudige vraag vanoggend, wat van jou? Is jy 'n aanbidder? Is jy 'n aanbidder waar jy ook al jouself bevind? Is jy 'n aanbidder? En is jy in 'n woestyn? Sien, as jy sê jy is 'n aanbidder, 'n worshipper, iemand wat God aanbid, dan is die vraag maar, as jy in 'n woestyn is, het jy vir jou 'n heiligdom, 'n persoonlike plek gemaak waar jy God kan aanbid? Is dit by die huis, in die kar, op die lughawe, op die golfbaan,
of in die hotelkamer, het jy 'n heiligdom, 'n plek om te aanbid, sing en te luister. Dan wil ek jou vanoggend uitnooi om vir jou so 'n plek te kry, 'n plek waar jy nader aan die heiligheid van God kan kom en hom ontmoet. Soos jy vanoggend in 'n woestyn is, moenie bang wees om in die woestyn te aanbid nie. Moenie bang wees om in hierdie dorre, droë land waar daar nie water is, 'n plek vir jou te maak, 'n heiligdom vir jou te maak om God te soek en te aanbid nie. Mag jy in hierdie plek God vind en mag jy krag vind, bemagtig voel, bemoedig voel. Vriende, mag jy 'n heerlike, heerlike Woensdag hê, mag dit met jou goed gaan. Ons sien mekaar weer môre oggend, selfde tyd, selfde plek. Alles wat mooi is vir julle. Lekker dag julle.